Ja, so hulle basies hulle toer dan basies afgesluit daar in kan mens met die laaste wedstryd dan daar in Kazakhstan. O ja. So 'n nuwe reeks van FIFA, is FIFA International Series noem hulle dit, so 48 lande in totaal wat dan betrokke is met sulke klein driehoekige toernooie en of vierhoekige toernooie. So 'n bietjie te mekaar gekrap met die oorlog daar in die Midde-Ooste, is vliegreëlings baie keer. So ek dink Kuwait was veronderstel om daar betrokke te wees. So Namibië dan nou Saterdag gaan gespeel hulle laaste wedstryd. So hulle dan gelyk opgespeel met 0-0 teen die Komoro, ja, Comores. En toe het hulle strafskoppe gevat of ja, in Namibië wat toe daar met die strafskoppe gewen het 5-4. Soos ons kan sien daar so, hulle het toe nou almal medaljes gekry. So mense wonder so 'n bietjie hoekom dit, of dit regtig nodig is of wat. Maar okay, ja, wat Is ook al. daarom iets? Is 'n prestasie. Ja, so die Namibië wat dan laasweek Woensdag hulle ander wedstryd verloor het teen die gasheerland Kazakhstan. 2-0 gewees. So hulle dan nou eintlik laaste keer wat Namibië dan eintlik in gewone speeltyd 'n doel aangeteken het, was dan in Oktober laas jaar teen Liberia. Ek dink hulle het nou 5 wedstryde in 'n ry gespeel sonder waar hulle nou nie 'n doel aangeteken het nie. So dan nog so 'n bietjie druk op die span miskien om bietjie ja, bietjie beter te vaar dalk in hulle komende Dit is wedstryde. kommerwekkend. Want as jy nie doel skop het, dan kan jy nie wen nie. Alhoewel nou, hulle het gelukkig gewen.